Nummerie 32. Die stamme van Reuben en Gad het groot troppe vee gehad. Hulle het gesien dat die streke by Jaser en Gilead goeie weidingsgebied was vir hulle vee. Die mense van Gad en Reuben het toe na Moses, die priester Eleazar en die leiers gekom en vir hulle gesê: Die Here het die streke Atarot, Dibon, Jaser, Nimra, Gesbon, Elale, Sipma, Nebo en Baalmeon vir die volk van Israel verower. Dit is goeie vee wêreld. Ons het baie vee. As julle saamstem, het hulle gesê, gee dan eerder vir ons hierdie gebied as grond in plaas daarvan dat ons deurtrek en grond aan die oorkant van die Jordaan gaan besit. Moses sê toe vir die Gadite en Reubeniete, Moet julle broers dan gaan oorlog maak en julle bly ewe rustig hier? Waarom wil julle die ander Israeliete terughou om oor te trek na die land wat die Here vir hulle sal gee? Dit is presies wat julle voorouers gedoen het toe ek hulle van Kadesh Barnea afgestuur het om die land te gaan bekyk. Nadat hulle deur die Eskolspruit gegaan het en die land verken het, het hulle die Israeliete probeer terughaal om nie na die land toe te gaan wat die Here vir hulle sal gee nie. Die Here het toe baie kwaad geword vir hulle en gesweer dat niemand bo 20 jaar oud wat uit Egipte getrek het die land sal sien wat hy met 'n eed aan Abraham, Isaac en Jakob beloof het nie. Hulle was nie getrou aan die Here nie. Net Kaleb, die seun van Jefunne, die Kenasiet en Joshua, die seun van Nun, sou die land sien. Hulle was getrou aan die Here. Die Here was so kwaad vir Israel, dat hy hulle 40 jaar lang deur die woestyn laat rondtrek het, totdat daar die hele geslag wat teen hom oortree het, uitgesterf het. Hier kom julle nou, julle sondige mense, en julle maak net soos julle voorouers. Julle maak die Here selfs nog meer kwaad vir Israel. As julle nou die rug op hom draai, en hy laat die volk nog langer in die woestyn bly, gaan julle hierdie hele nasie vernietig. Hulle het Moses geantwoord, Ons wil maar net intussen krale hier bou vir ons vee en veilige blyplekke vir ons gesinne. Ons sal egter dadelik ons wapens vat en voor die Israeliete uittrek, totdat ons hulle by hulle blyplek gebring het. Intussen kan ons gesinne veilig wees teen die inwoners van die land in die plekke wat ons gebou het. Ons sal net na ons blyplekke toe terugkom voordat elke Israeliet sy deel gekry het nie. Ons wil nie saam grond aan die ander kant van die Jordaan hê nie. Ons wil eerder grond hier aan die ooste kant van die Jordaan hê. Toe sê Moses vir hulle, As julle julle woord hou en saam voor die Here optrek om te gaan veg en gewapend deur die Jordaan trek totdat die Here sy vyande uitgewis het en die land aan die Here onderwerp is, dan eers kan julle terugkom. Julle sal dan vrygestel wees van julle plig teenoor die Here en teenoor Israel. Dit sal eers dan die land wees wat die Here vir julle gee. As julle egter nie doen wat julle beloof het nie, doen julle sonde teen die Here. Weet dan, dat julle sonde aan die lig sal kom. Gaan bou nou die veilige plekke vir julle gesinne en die krale vir julle vee. Onthou net om te doen wat julle beloof het. Die mense van Gad en Reuben het vir Moses gesê, Ons is u dienaars. Ons sal doen wat u vir ons gesê het. Ons vroue en kinders, ons vee en ons beeste sal hier in die dorpe van Gilead agterbly. U dienaars sal almal gewapen optrek om vir die Here te gaan veg soos u gesê het. Moses het toe 'n opdrag vir die priester Eleazar, vir Joshua seun van Nun en vir die leiers van die stamme van Israel gegee. Moses het vir hulle gesê, Wanneer al die gewapende mans van Gad en Reuben saam met julle deur die Jordaan getrek het, om vir die Here te gaan oorlog maak en die land aan julle onderwerp is, moet julle die gebied van Gilead vir hulle gee as hulle eiendom. As hulle gewapende manne nie saam met julle optrek nie, moet hulle tussen julle in Kanaan grond kry.
Die mense wat gehad in Reuben het toe weer gesê, Ons sal presies alles doen wat die Here vir u dienaars gesê het. Ons sal ten volle gewapen voor die Here optrek na die land Kanaan toe. Ons grond sal echter hier aan die duskant van die Jordaan wees. Moses het toe die gebied van Sion, die koning van die Amorite, en die gebied van Og, die koning van Basan, die hele streek met al sy stede en die dorpe daar rondom, vir die stamme Gad en Reuben en halwe stam van Manasse, die seun van Josef, gegee. Die mense van Gad het toe Dibon, Atarot, Aroer, Atrot Sofan, Jaser, Jokboa, Bet-Nimra en Bet-Haram gebou. Dit was allemaal versteekte blyplekke met krale vir hulle vee. Die mense van Reuben het die volgende stede herbou. Gesbon, Elale, Kiriathaim, Nebo, Baal-Meon en Sibma. Hulle het sommige van die plekke wat hulle herbou het sy name verander. Die nageslag van Makir, die seun van Manasse, het teen Gilead gaan oorlog maak. Hulle het dit veroorwin en die Amorite wat daarin gebly het, daar uitgedryf. Moses het Gilead vir die nageslag van Makir, die seun van Manasse, gegee. Hulle het daarin gewoon. Jair, ook een van Manasse se nageslag, het die tentdorpe aangeval. Hulle het hulle veroorwin en hulle name verander na die tentdorpe van Jair. Nobach het Kenat en die dorpies rondom aangeval en veroorwin. Hy het die plek Nobach na homself vernoem. Nummerie 33 Moses het die roete wat die Israeliete gevolg het nadat hulle uit Egypte weg is, onder sy en Aaron se leiding opgeteken. Hier volg van waar tot waar die Here hulle laat trek het. Hulle is uit Rameses weg die oggend na die eerste paasfees, die 15de van die eerste maand. Terwyl die Egiptenaars staan en kyk het, is hulle triomfantlik daar weg. Die Egiptenaars was besig om hulle eersgeborenes te begrawe wat die Here die vorige nag om die lewe gebring het. Die Here het sy oordeel oor hulle gode voltrek. Nadat hulle van Rameses wegtrek het, het hulle by Sukkot kamp opgeslaan. Hulle is van Sukkot af weg en het kamp opgeslaan by Etam aan die rand van die woestyn. Hulle het Etam verlaat en is toe terug na Pi-Hahiroth teen Baal-Sefon. Hulle het kamp opgeslaan by Migdol. Hulle is van Pi-Hahiroth weg en het deur die Rietsee na die woestyn toe getrek. Hulle het 3 dae lang deur die Etam woestyn getrek en toe by Mara kamp opgeslaan. Hulle het Mara verlaat en by Elim aangekom met sy 12 fonteine en 70 palmbome. Hulle het daar kamp opgeslaan. Van Elim af het hulle teruggedraai en langs die Rietsee kamp opgeslaan. Van die Rietsee af is hulle na die Sinwoestyn waar hulle kamp opgeslaan het. Hulle is van die Sinwoestyn af weg en het by Dofka kamp opgeslaan. Hulle het Dofka verlaat en by Alles kamp opgeslaan. Hulle is van Alles af weg en het by Rephidim kamp opgeslaan. Daar was nie genoeg drinkwater vir die volk nie. Hulle het Rephidim verlaat en in die Sinaiwoestyn gaan kamp opslaan. Hulle het uit die Sinai woestyn weggetrek en by Kibrot Hava kamp gemaak. Hulle het Kibrot Hava verlaat en by Gaserot kamp opgeslaan. Hulle is van Gaserot af weg en het by Ritma kamp opgeslaan. Hulle het Ritma verlaat en by Rimon Peres kamp opgeslaan. Hulle is van Rimon Peres af weg en het by Libna kamp opgeslaan. Hulle het Libna verlaat en by Rissa kamp opgeslaan. Na hulle by Rissa weg is, het hulle by Kialata kamp opgeslaan. Hulle het Kialata verlaat en by Harsefer kamp opgeslaan. Van Harsefer is hulle weg en het by Garada kamp opgeslaan. Hulle het Garada verlaat en by Makelot kamp opgeslaan. Hulle het Makelot verlaat en by Tagat kamp opgeslaan. Van Tagat af is hulle weg en het by Terach kamp opgeslaan.
Hulle het Iraq verlaat en by Midka kamp opgeslaan. Na hulle van Midka af weg is, het hulle by Gasmona kamp opgeslaan. Hulle het Gasmona verlaat en by Moserot kamp opgeslaan. Hulle het Moserot agtergelaat en by Bene Jaakan kamp opgeslaan. Hulle het Bene Jaakan verlaat en by Gorgidgat kamp opgeslaan. Hulle het Gorgidgat agtergelaat en by Jotbata kamp opgeslaan. Hulle het Jotbata verlaat en by Abrona kamp opgeslaan. Na hulle van Abrona weg is, het hulle by Esjon-Geber kamp opgeslaan. Hulle het Esjon-Geber verlaat en by Kades in die Sinwoestyn kamp opgeslaan. Na hulle Kades verlaat het, het hulle by Horber op die grens van Edom kamp opgeslaan. Die Here het die priester Aaron beveel om teen Horber uit te klim. Hy is daar dood in die middel van die somer in die 40ste jaar na Israel uit Egypte weg is. Aaron was 123 jaar oud toe hy op Horber dood is. Die Kanaanitiese koning van Arad het in die Negev woestyn in Kanaan gebly. Hy het gehoor dat die Israeliete aan die kom is. Die Israeliete het intussen Horber verlaat en by Salmona kamp opgeslaan. Hulle is van Salmona af weg en het by Punon kamp opgeslaan. Van Punon af is hulle na Obot waar hulle kamp opgeslaan het. Hulle het Obot verlaat en by Ie Abarim op die grens van Moab kamp opgeslaan. Hulle is van Ie Abarim af weg en het by Dibon Gad kamp opgeslaan. Hulle het Dibon Gad verlaat en by Almon Diblathaim kamp opgeslaan. Van Almon Diblathaim het hulle by die Abirimberge reg teenoor Nebo kamp opgeslaan. Hulle het die Abirimberge verlaat en op die Moabsvlakte langs die Jordaan reg teenoor Jericho kamp opgeslaan. Daar in die Moabsvlakte aan die kant van die Jordaan het hulle oral gekamp vanaf Bet Jesimot tot by Abel Sittim. Daar op die Moabsvlakte langs die Jordaan reg teenoor Jericho het die Here vir Moses gesê, praat met die Israeliete en sê vir hulle, as julle die Jordaan oorsteek, is julle in die land Kanaan. Julle moet almal wat daar woon uit die land verdryf. Vernietig al die afgodsbeelde wat hulle vir hulle uitgekerf en gegiet het. Verwoes al hulle offerhoogtes, neem die land in besit en gaan woon daar. Ek gee die land sodat julle dit kan besit. Verdeel die land volgens die grootte van elke stam deur die lot te werp. Gee meer grond vir 'n groter groep en minder vir 'n kleiner groep. Soos die lot dit uitwys, moet elkeen sy deel kry. So sal elke stam sy eie grond hê. Die inwoners van die land wat julle nie uitdryf nie, sal soos splinters in julle oë en soos dorings in julle sye wees. Hulle sal met julle baklei omdat julle in die land woon. Ek sal dan met julle maak wat ek met hulle wil maak.